Handelinge 21 by vers 1. Ons het nou 19 en 20 behandel, nou 21 net verse 1 tot 26 vandag. En dan morgen aand as die Heere wil die rest. Sondag by 22. Volgende jaar is Pinkster. Na ons zwaar van hulle afscheid geneem het, het ons aan boord gegaan en reguit koers gehou en by die eiland Kos gekom. Die volgende dag het ons Rodos bereik en daarvandaan by Patara gekom. Daar het ons een skip gekry wat na Fenisië sou vaar en ons het aan boord gegaan en weggevaar. Ons het Cyprus in sig gekry en is aan die suidekant daarvan verby Syrië toe. In Tyrus, waar die skip sy vrag moes aflaai, het ons afgeklim. Ons het die gelowiges daar opgesoek en 7 dae by hulle gebly. Deur die Gees gelei, het hulle vir Paulus gesê om nie Jerusalem toe te gaan nie. Maar toe die 7 dae verby was, het ons verder gereis. Hulle is allemaal met hulle vrouwens en kinders saam met ons tot buitenkant die stad, en ons het op die strand gekniel en gebid, en van mekaar afscheid geneem. Daarna het ons aan boord gegaan, en hulle het omgedraai huis toe. Van Tyrus af het ons die seereis voortgesit na Ptolemaeus. Daar het ons die gelowiges gegroet en 'n dag by hulle gebly. Die volgende dag het ons vertrek in Caesarea gekom. Ons het die evangelis Filippus, een van die 7, opgesoek en by hom thuis gegaan. Hy het 4 ongetrouwde dogters gehad wat die gawe besit het om Godse boodskap te verkondig. In die Griek staan daar net profeteer. Nadat ons reeds 'n hele paar dae daar was, het daar 'n profeet met die naam Agabus van Judea gekom. En hy het na ons gekom, Paulus se gordel gevat, sy eie hande en voete daarmee gebind en gesê, so sê die Heilige Gees, die Jode sal in Jerusalem die eienaar van hierdie gordel net so vasbind en hom aan die heidene uitlewer. Toe ons dit hoor, het ons en die mense daar vir Paulus gesmeek om nie Jerusalem toe te gaan nie. Toe antwoord hy, waarom wil julle my hart sag maak met julle trane, terwille van die naam van die Here Jesus is ek bereid om in Jerusalem nie net gevangen geneem te word, maar selfs ook te sterf. Toe ons hom nie kon ooreed nie, het hy ons daarin berus en gesê, laat die wil van die Here geskied. Na 'n paar dae het ons ons voorbereidings afgehandel en na Jerusalem vertrek. Party van die gelowiges het van Caesarea af saam met ons gegaan. Hulle het ons by Mnason gebring, wat oorspronkelijk van Cyprus afkomstig was, en wat van vroeg af reeds een gelowige was. By hom sou ons thuis gaan. By ons aankoms in Jerusalem het die broers ons hartelijk ontvang. Die volgende dag het ons saam met Paulus na Jakobus gegaan. Al die ouderlinge was daar teenwoordig. Paulus het hulle gegroet en in besonderhede vertel wat God deur sy diens onder die heidene gedoen het. Toe hulle dit hoor, het hulle God geprys en vir Paulus gesê, jy sien broer, hier is duisende Jode wat gelowig geword het, maar allemaal onderhou die wet van Moses nog stiptelik. Hulle het gehoor dat jy al die Jode wat onder die heidene woon leer om die wet van Moses af te sien. Jy sou hulle geleer het om nie meer hulle kinders te laat besny nie, en om nie die Joodse gebruike te onderhou nie. Wat moet ons nou doen? Hulle sal beslis te hoor kom dat jy hier is. Maak nou soos ons vir jou sê, hier by ons is daar 4 mans wat 'n gelofte afgelê het. Dis die Nasareer gelofte. Neem hulle saam met jou vir die reinigingshandeling en betaal die koste daarvan, sodat hulle hare kan laat afsny. Dan sal almal weet, dat nie een van die gerugte wat oor jou versprei word waar is nie, maar dat jy self die wet ook onderhou. Ons het toch al vir die gelowiges wat vroeger heidene was, laat weet van ons besluit, dat hulle nie vleis wat in 'n afgodsoffer geoffer is, en die bloed en die dier wat verwrig is moet eet nie, en dat hulle onsedelikheid moet vermy. Die volgende dag het Paulus die manne geneem, die reinigingshandeling saam met hulle verrig, en hy het tempel toe gegaan en kennis gegee op watter dag die reiniging verby sou wees, wanneer die offer vir elkeen van hulle gebring sou word. En dan sal ons, as die Here wil, môre aand
bij vers 27 verder lees. Tot zover dan uit die Heerese woord, uit Handelinge 21. Misschien moet ik net zo vinnig vir u net weer een prentjie teken van wat in hierdie 26 verse gebeur. Net eerst so vol vlug. Die apostel Paulus het nou sy derde sendingreis voltooi. En hy is nou van Griekenland af op pad terug naar Jeruzalem toe. En met die reis het hy begin in die vorige hoofstuk, ons het gister aan daarna begin kyk, en ons het gesien gisteraand, hoe dat hy toe van Griekenland kom, hoe hy toe in Turkije vasmeer by die stad Milete, wat net suid van Efese is. En hoe hy daar die ouderlinge van Efese laat kom en hulle toespreek en hoe hulle daar van mekaar afskeid neem en saam kniel om te bid en hy daar weg is. So nou is hy met ander woorde op die weskus van Turkije. So nou vaar hy verder in een suidoostelike richting en hy kom, gaan voorbij verschillende eilandjies en plekken en dan vaar hulle suid van die eiland Cyprus voorbij tot bij en nou kom hulle by die Midde-Ooste, nou kom hulle met ander woorde, kan jy sê, aan die ooste kant van die Middellandse See, nie by Palestina nie, maar noord by Syrië, by die stad Tyrus. Net noord van die land Palestina, daar waar Syrië vandag nog sit. En hulle vertoef 7 dae daar by die gelowiges in Tyrus, en dan vaar hulle, kan jy in jou verbeelding die kaart sien, vaar hulle net die kort afstand suid tot by Caesarea. Caesarea was die havenstad wat Jeruzalem bedien het. As jy op die kaart gaan kyk, en ek het gister weer die kaart gaan seker maak, Caesarea, die streek, is nog steeds daar vandag, dus net suid van Haifa, net noord van Tel Aviv. Maar in die tyd was het een havenstad. So in Caesarea, nou is hulle in Palestina, nou is hulle in die land Palestina, dis waar hulle nou van die see af aan land gaan. Nou kuier hulle daar by die evangelist Filippus, en hulle ontmoet daar ook een profeet met die naam van Agabus, en dan gaan hulle uiteraard mos nou oor land, want dis maar omtrent net 70 of 80 kilometer, van Caesarea af Jeruzalem toe. Gaan hulle oor land, die binnenland in Jeruzalem toe, die 80 of 70 of 80 kilo's, en hulle ontmoet dan in Jeruzalem van Jacobus en al die ouderlinge daar in Jeruzalem. Want die ouderlinge het die apostelse bediening oorgeneem na die apostelse sterwe, het ouderlinge tot vandag, het is die enigste manier van kerkregering wat wettiglik bybels is, en dit is kerkregering deur ouderlinge, wat die boodskap van die apostelse kuur verkondig. Daar is in een netedop hoe die Nieuwe Testamentiese kerk veronderstel is om te lyk. In hierdie 26 verse vestig ons aandag op die dinge wat, en dis wat ek graag kortliks vanaand net wil wys, dit wys vir ons, dit klink maar net soos 'n verhaal, en dit is, uiteraard is dit 'n narratief, maar dit wys vir ons op die dinge wat kenmerkend is. Ek het my tema verander. Ek het my tema verander van buigsaam en onbuigsaam. Dit kom wel voor as een van die kenmerke, maar ek het die tema van die boodskap verander na die kenmerke van Christusse gemeente. Die kenmerke van Christusse gemeente, want dit is vir my wat die mens die duidelikste in hierdie gedeelte sien. Kenmerkend van ware gelowiges wat in Christus Jesus is, wat in gemeentes vergader is, wat er kenmerke vertoon een ware gemeente van Christus dan. As die Heilige Gees in jou woon, as die Heilige Gees in Tafelberg gemeente is, dan sal daar sekere kenmerke teenwoordig wees. Jy kan amper sê merktekens van egtheid. En môre aand gaan ons sien die merktekens van egtheid vir 'n Christen, as ons praat oor, was Paulus 'n Christen? Dis 'n vraag. Ons gaan môre aand daarna kyk. Interessante vraag. Was Paulus 'n Christen?
maar vanavond eers die kenmerken van een gemeente. En ik ga net, om tijd te spaar, kortliks, gaan ek dier hierdie gedeelte loop, en gaan ek vir u net op een paar van hierdie kenmerken wys en daarmee volstaan. Die eerste kenmerk van Christus' gemeente is, daar is een verknochtheid aan mekaar. Dit is iets wat ons niet mag miskyk in hierdie gedeelte nie. In vers 1 het ons iets gezien wat nie in die, wat in die Grieks staan, maar wat niet in die Afrikaans staan nie. En weet jy wat staan in die Grieks bij vers 1? Daar staan Paulus hulle, moes hulle, dis by Milete, waar hulle die ouderlinge van Efese daar ontmoet het. Hulle moes hulle loskeer van hulle. Dis wat in die Grieks staan. Om op die boot te komen en te gaan. En by watter plekkies hulle ook al daarna aangedoen het, het hulle onmiddellik een ding gedoen. Hulle het onmiddellik die kinders van die Here gaan opsoek. Die disciples staan daar. Een disciple is een navolger van Christus. Dis iemand wat homself verloon, soos Lukas 9:23 sê, Jesus sê, as jy achter my wil aankom, dis een disciple, as jy achter my wil aankom, dan moet jy jouself verloon en jou kruis optel. Met andere woorden, disciples is in kort dit, precies dit, een disciple is een navolger, jy kan nie iemand anders navolg en jouself nie. As jy iemand anders navolg, dan moet jy jouself verloon. En die kinders van die Here, die christene soos ons vandag sê, was reg aan die begin disciples genoem, omdat hulle Jesus gevolg het. Nou, wat Paulus en die geselskap wat bij hom was, gedoen het is, soos wat hulle by plekkie vir plekkie vir plekkie gekom het, het is die eerste ding wat hulle gedoen het, is hulle het onmiddellik die disciples opgesoek. En daar sien ons een illustratie van hierdie eerste kenmerk van een gemeente van Christus, en dis die verknochtheid wat daar aan mekaar is. Bijvoorbeeld, hulle doen het in Titus vers 4, hulle doen het in Ptolemaeus vers 7, hulle doen het in Caesarea vers 8, en hulle doen het weer in Jerusalem. En verder moet ons ook raak sien hoe dat hele gesinne, families betrokken was. Bijvoorbeeld in Titus, kniel, vrouwe en kinders, tesame met mans, met Paulus hulle op die strand, om saam te bid. En daar sien ons die weder, die, in Jerusalem dan weer, die wederzijdse liefde wat daar is tussen Paulus en Jacobus en die ouderlinge. Jy kan het nie mislees nie. Jy sien broer en sister, die Heerse gemeente is een baie speciale lichaam van mense. Aan mekaar verbonden met een ongewone, dit beteken een buitengewone onderlinge toegeneentheid. Wat waar vandaan kom? Dit kom van die eenheid in Christus Jesus. Mense wat in dieselfde wedergeboorte deel het, is familie van mekaar, terwijl het van nature nie sou wees nie. Baie van die mense saam met jou in die gemeente, sou dalk nie andersins die jou keuse van associatie wees, as die Here nie een geestelike wonderwerk in jou leven gedoen het, en ook in hulle levens gedoen het nie. Dan sou daar baie mense in die gemeente ook nie jou keuse van nature, jou keuse van associatie gewees het nie. Maar omdat die Here wonderwerk gedoen het, as die Here in jou wonderwerk, as die Here in my wonderwerk, as hy in jou wonderwerk gedoen het, dan is ons aan mekaar verknog. Met andere woorden, allemaal wat die gemeenskaplike geloof in Christus het, allemaal wat met dieselfde redding gered is, allemaal wat vervul is deur die een Heilige Gees, allemaal wat voet op die een woord, ervaar ook een besondere liefde vir mekaar. Jy kan het nie verklaar nie, dis net eenvoudig daar. Een liefde wat die wereld glad nie kan verstaan nie. Daar staan in Psalm 16 vers 3, dat die psalmdigter sê, my vreugde is in die heiliges, in die gelowiges. My vreugde, in Handelinge 2 het ons gelees, een paar jaar gelede het ons met die reeks in Pinkster begin het, maar het staan nou nog in Handelinge 2, dan staan daar, dat die kinders van die Here so selfloos was, dat hulle besittings met mekaar gedeel het.
Mense wat ontuis is in die Heerese gemeente, vrienden, wys eigenlijk daarmee dat sy of haar verhouding met die Heere nie reg is nie. Skibreek lyk. Waarom? Want die merkteken van een ware wedergeboorte is die liefde wat in jou hart uitgestort is, sê Romeine 5 vers 5. Voorheen het jy net jouself en jou eie belange lief gehad. Jy het, soos wat Efesiërs 4, 18 en 19 sê, jy het net wereldse mense, wereldse dinge lief gehad, en nou het alles op een of andere manier, wat God alleen weet hoe, het dit 180 graden omgekeer, en ander aan die brand christene, wat jy voorheen nou nie eindelijk in jou kring wou gehad het nie, trek jou nou eweskielik aan soos een magneet. Selfs diegene wat jy nie eens goed ken nie. Ek onthou in ons eerste gemeente in Ruiterwag, het ons besoek gehad van een sendeling uit die ooste. Ek kan net nie onthou uit wat er land nie, hy was uit een oosterse land, en hy het so 2 of 3 christene met hom saamgebring, en hulle kon feitelik nie Engels praat nie, en ons het hulle in ons gemeente uitgeplaas by mense. Hulle het by hulle geblei vir die hele naweek, en een of twee van hulle, het by Tannie Stienie Skols en haar man geblei, en ek onthou, en hulle kon mekaar deur daar die hele naweek nie verstaan nie, maar daar was een gemeenskaplike band, en dit was Jesus Christus, en ek onthou toe hulle afskeid neem daai sondagmiddag, wat hulle toe weer voort is, wat een tranendal was dit nie, om van hulle afskeid te neem nie, hulle kon met hulle nie een woord praat nie, maar daar was een verbondenheid, een verknochtheid, wat bonatuurlik is. Die Bybel sê in Johannes 13 vers 34 sê die Bybel, hieraan sal allemaal weet dat julle my disciples is, aan die liefde wat julle vir mekaar het. Julle ooit die vers gelees? Johannes 13 34, merk om, hieraan gaan allemaal weet, dis mense buiten, gaan hulle weet dat julle my volgelinge is, dier die liefde wat julle vir mekaar het. En die self staan ook in 1 Johannes 4 by vers 7 en 8, waar hy sê, liefde vir mekaar, hy sê, julle het mekaar lief, waarom? Want God is liefde, sê hy in die vers. As jy een keuse het om op een vrijdag aand na een van 2 kuierplekke toe te gaan, of na iemand toe, sê maar vir een braai, of wat het ook al is, maak die saak, wat nie, en jou eerste keuse is na iemand, vriende van jou, wat jy weet, gloeiend vir Jesus is, jy weet, as jy daar gaan braai, daar gaan die gesprekke oor die evangelie wees, by die 4, en jy weet, daar gaan heel waarschijnlijk nog saam gebid word ook, en daar gaan, die woord gaan daar gedeel word, of jou tweede keuse is, vriende van jou wat lauw warm is, wat nog vis, nog vlees is, as jy een kind van God is, dan kies jy die eerste optie, sonder om eers 2 keer te dink. Maar as jy lauw warm is, dan kies jy die tweede optie, sonder twyfel. Jou keuse van een gemeente om aan te behoort, is daar, waar daar nie na links of na rechts afgeweik word van die suiwere woord van God nie, en waar die gelowiges met oorgawe die Here dien. As jy moet verhuis na een ander plek, dan doen jy vooraf eers een studie, of die Here se disciples daar is. As jy by jou vakantiebestemming kom, dan vind jy uit waar sondagse eredienst is, of daar een skrifgebonde kerkdienst sondag is. Jy doen het nog voordat jy jou tas uitpak. Waar is die disciples? Waar kan ek hulle vind in hierdie plek waar ek vakantie hou? Ooral waar Paulus hulle gereis het, het hulle net een ding gedoen. Hulle die gelowiges opgesoek. Hulle die kinders van God opgesoek. Martin Lloyd-Jones, die groot bekende, beroemde Engelse prediker, het gesê, ek haal hom aan, hy sê, voordat jy as 'n Christen iewers heen verhuis, maak vooraf seker dat daar 'n liggaam van ware, nie net 'n kerk is nie. Jy kan nie vandag na enige kerk toe gaan nie. Dit raak al hoe moeiliker en moeiliker en moeiliker. Die kans dat jy selfs in 'n groot dorp kom, waar daar 'n eredienst is, waar jy regtig kan gaan, en mag gaan, volgens Bybelse voorskrifte, bestaan byna nie meer nie.
Dat is baie kerke, baie kerke. Maar ons praat niet nou van kerk nie. Ons praat van kerk. In een Bijbelse sin. Want die ander mag je niet bezoeken volgens die skrif nie. Martin Lloyd-Jones sê, voordat jij als een christen iewers heen verhuis, maak vooraf zeker dat daar een lichaam van ware gelovig is, nou sê hy, wat suiwer in die waarheid van die evangelie staan. Nou sê hy, maak zeker dat jy daar onder een bediening sal wees, wat 100% suiwer die waarheid is, opbouwend is, sieleredend is, heiligend is. En als je enigszins twijfel, moet nie verhuis nie. Dit is Bijbelse standaarde. Dit is Bijbelse standaarde. Broers en zusters, het teken van een gezonde gemeente is dat die Heerse mensen graag bij elkaar wil wees. Dit is een ware teken dat de mensen christen geword het. Jou liefde, jou aangetrokkenheid van ander ware kinders van die Heere. As jy in jou hart vind dat jy gloeiende christene net een bykie wil sy-stap en hulle tot een mate vir jou een pijn is, dan moet jy twyfel of jy self enigszins die Heere ken. Dis heel waarschijnlijk een teken dat jy nog ongered is. 1 Johannes 5 vers 1 sê, elk een wat die Vader lief het, het ook lief die kinders van die Vader. So prachtig word het hier in Handelinge 21 geïllustreer, is het nie? Wonderlijke illustratie. Dis mos wat so wonderlik is van die narratieve, vooral in die Nieuwe Testament, in die Oude Testament, hierdie verhalen, dit illustreer geestelike beginsels, soos wat ons gesien het in ons Elia-reeks verlede jaar, of vroeger jaar, kan nie onthou wanneer hy, toe ons nie Elia nie, Elisa behandel het. So prachtig het ons het gesien, is het nie? Die tweede kenmerk, hier is die tweede kenmerk, en daar is nie baie nie, net een paar. Die tweede kenmerk van Christusse gemeente is, daar is een belevenis van die gelowiges, dat die Heilige Gees jou lei en stuur. Met ander woorde, die tweede kenmerk van een ware gemeente van die Here is dat die Heilige Gees, hoor nou hier, die Heilige Gees gebruik die saamwees in die gemeente om individuele kinders van God te lei, L-E-I, maar dikwels nie op aangename paaie nie. Het is opvallend hoe die Heilige Gees by verskillende geleenthede vir Paulus gewys het om wel na Jerusalem te gaan en dat daar moeilikheid op hom wag. Die Here het beide gesê. Het klink soos een weerspreking, nee. Het klink soos een weerspreking, dat die Here wil hy moet Jerusalem toe gaan, maar dat die Here hom ook afraai om te gaan, omdat daar probleme wag. Maar as jy mooi na die tekst kyk, dan sê jy sien, dis nie die Heilige Gees wat hom afgeraai het om te gaan nie, dis die ander gelowiges wat hom afgeraai het, omdat hulle wou gehad dat hy moet seer kry nie. Vers 4 klink soos een weerspreking. Vers 4 sê, deur die Heilige Gees het die gelowiges vir Paulus gesê om nie Jerusalem toe te gaan nie. Sien, dit klink soos 'n weerspreking. Deur die Heilige Gees het die gelowiges vir Paulus gesê om nie na Jerusalem toe gaan nie. Dit klink met ander woorde of die Heilige Gees deur hulle gewerk het om vir hom te sê moenie gaan nie, terwyl die Heilige Gees juist vir hom gesê het gaan. Nou sê hy moenie gaan nie. Nou hoe's dit? Dis 'n weerspreking. Nee, dis nie 'n weerspreking nie. Dis nie 'n weerspreking nie, wat dit beteken is dat die Heilige Gees aan hulle geopenbaar het. Luister, dit bewys vir jou dat die Heilige Gees aan hulle geopenbaar het hoe Paulus in Jerusalem sal lei. En op grond daarvan raai hulle hom af om te gaan. Verstaan allemaal dit? Die Heilige Gees het aan hulle geopenbaar dat Paulus sou gaan en dat hy sou lei, daar wag probleme. Toe raai hulle hom af om te gaan. Wat die Here sê met ander woorde is, ek wil hê jy moet gaan, maar ek wil hê jy moet ook vooraf weet, dit gaan een stamperige rit wees. En Paulus' reaksie is, ek kies die Here se pad, maak die saak wat nie. Ek luister nie na mense wat my wil afraai nie, wat my wil sag maak nie, sê hy. Selfde geld ook vir Agabus,
sy profetiese handeling met Paulus se lyfband. Men sien dikwels in die Ou Testament sien jy die profesieë, sien jy dat die profete hulle profesieë soos dramaatjies opgevoer het. Almal weet dit. Vir die van julle wat skrywe, hier's vier voorbeelde: 1 Konings 11, Jesaja 20, Jeremia 13, Esegiel 4 en 5. Daar's vier sulke voorbeelde van hoe die Ou Testamentiese profete dramaatjies opgevoer het. Nou hier voer Agabus ook 'n dramaatjie op. Hy demonstreer vir Paulus hoe hy geboei gaan word as hy in Jerusalem kom. Met sy eie lyfband. Hy sê die ou aan wie hierdie lyfband behoort, gaan so gebind word. Paulus. As Paulus na sy medegelowiges, luister nou. Luister. As Paulus na sy medegelowiges se pleidooie geluister het, dan sou Agabus se profesie nooit bewaarheid geword het nie. Maar dit moes bewaarheid word, want dis die Heilige Gees wat deur hom gepraat het. En Deuteronomium 18:22 sê dat 'n ware profesie op die toets of iemand regtig deur die Heilige Gees praat, is dat dit waar word. Anders is dit valse profeet. Paulus moes dus gaan. Die punt is net, vandag nog is dit 'n kenmerk van 'n gemeente, is dat juist terwyl jy so voluit meeleef in die gemeente, mits dit 'n woordgebonde gemeente is, dan ervaar jy, luister, die Heilige Gees se leiding, L-E-I, se leiding, wat jy nie sou ervaar het as 'n individu buite die gemeenskap van gelowiges nie. Ek preek 'n aandiens in Presidentsoord in Springs, jare gelede. En 'n vrou, baie meelewende lidmaat, kom na my toe, sy is 'n onderwyseres. Sy kom daai tyd na my toe en haar oë straal. Sy sê, ek het my antwoord vanaand gekry. Ek sê, ja wat? Sy sê dat ek die pos moet aanvaar by daai skool. Ek sê, regtig? Dis nie die evangelie wat ek gepreek het nie, maar dis wat sy gehoor het in die diens. 'N antwoord wat sy nooit so gekry het as sy die aand by die TV gesit het nie. Dit is hoekom Thomas getwyfel het. Want die Bybel sê in Johannes 20:24 dat toe Jesus verskyn het op 'n Sondag, nota bene, toe hy aan die disippels verskyn het, was Thomas nie daar nie. Hy het kerk gebank. En daarom het hy nie gesien nie. En die ander het gesien. Vriende, die Heilige Gees lei dikwels God se kinders op moeilike paaie met baie dorings. Maar hy gee te midde van dit sy blydskap en krag. Derdens. Die eerste kenmerk van 'n gemeente is wat ek besig is om te noem, is die verknogtheid aan mekaar. Tweedens, die Heilige Gees se leiding wat 'n mens ervaar in jou verbondenheid met die liggaam van Christus. En derdens is dit 'n plek van ootmoed. Dis 'n plek van ootmoed. Die derde kenmerk van 'n ware gemeente is die spesifieke gees, die atmosfeer wat in 'n ware kerk van Christus heers. Daar heers 'n nederigheid wat wegfokus van die mens af en wat die kollig op die lewende God laat val en hom die eer gee. As 'n vreemdeling inkom in 'n kerk van Christus, dan is dit iets wat van wat hy of sy moet beleef daar. Daar's 'n ootmoed en daar's 'n nederigheid. Daar's nie 'n vol van mens wees nie. Daar's 'n vol wees, daar's 'n kollig wat op die Here Jesus Christus geplaas word. As jy fyn kyk na vers 19 van ons geleesde gedeelte, dan sien jy sien dat wanneer Paulus in Jerusalem aankom en hy vir Jakobus en die ouderlinge vertel van sy sendingreise, dan staan daar die volgende sinnetjie, daar staan: Paulus het in besonderhede vertel van wat God deur sy diens onder die nie-Jode gedoen het. En toe hulle dit hoor, het hulle God geprys. Hy neem geen krediet vir die vrug op sy arbeid nie.
Hij sê die Here het dit gedoen. Hij moet verheerlik word. Vir die Korintiërs skrywe in 1 Korintiërs 15 vers 10, dan sê hy, dis nie ek wat so hard gewerk het nie, dis Godse genade wat met my is, wat het gedoen het. Jy sien, as iemand tot bekering kom, is het Godse werk. Efesiërs 2 vers 8. Niemand wat tot bekering kom gaan en ander kinders van die Here klap vir hom of haar hande nie. Jy klap, jy wens nie iemand geluk wat tot redding in Jesus kom nie, want dis Godse werk, dis nie die mens nie. As jy jouself as 'n kind van die Here kastei, soos wat ons maandagaand gepraat het, en daarna strewe om heilig te lewe en om die Here beter te ken, dan is dit sy werk in jou wat jou daar bring, sê Efesiërs 2 vers 10. As dit nie was vir die kragtige werk van die Heilige Gees nie, dan sou ons niks kon doen nie. Jesus sê in Johannes 15 vers 5 sê hy, die wingerdstok en die loot, dan sê hy, sonder my kan julle niks doen nie. As jy nie bewaar was deur die krag van God nie, sou jy vergaan het. En so kan ons aanhou en aanhou en aanhou met al die voorbeelde. Met ander woorde, al die eer kom die Here toe. Alle verheerliking van die mens is uit by die agterdeur. In Filippense 3, in Filippense 2 vers 13 sê die apostel Paulus, dis God wat in julle werk om te wil en te doen volgens sy welbehae. In Romeine 15, 18 sê hy, ek praat oor niks anders nie as wat Christus deur my bereik het en so voort. So daar het julle die derde kenmerk, so duidelik en so helder. Is dit nie drie mooi kenmerke nie? 'N verknogtheid aan mekaar, 'n Heilige Gees wat vir jou lei, soos wat jy nie buite die kerk sal gelei word nie, en dan vierdens en waarskynlik laastens is dan nou wat aanvanklik die tema was van vanaand, en dit is dat daar in 'n gemeente, nou moet jy luister soos lank laas tevore, maar nou weet ek, het was 'n besige dag en jy is moeg en jy dink nou lekker waarom jy gaan bad of stort. Maar nou moet jy probeer luister, vergeet net gou van die stort. Selfs van die carry and race, luister. Daar's in 'n ware kerk van Christus, is daar tegelijkertijd, is daar 'n verdraagsaamheid en 'n onverdraagsaamheid. Ek noem dit 'n buigsaamheid en 'n onbuigsaamheid. Saam, tegelijk. Luister en kyk. Luister en kyk. Ek gaan jou dit uit die Bybel wys. Toe Paulus vir Jakobus in Jerusalem ontmoet, vertel Jakobus vir Paulus van die valse gerugte wat die onbekeerde Jode alles oor hom versprei het. Hulle sê, Paulus leer die Jode wat onder die heidene woon, dis nou door ander kant oorraste waar hy op sy sendingreise was, hy leer hulle dat kinders van gelowiges uitgesluit moet word uit die verbond uit. Hy leer hulle dat hulle moet afsien van al die seremonies en gebruike wat in verband staan met die wet van Moses, terwyl die Jode wat Christen geword wat in Jerusalem is, nog steeds al daardie seremonies onderhou, bedoelende nou nie om daardeur gered te word nie, maar terwille van kulturele erfenis en gebruike en so aan. Met ander woorde, dis die gerugte, en dit was kwaad vir Paulus, as hulle hom kry, as die Jode in Jerusalem hierdie ou kry, dan maal hulle hom fyn, want hy teen Moses die mense gaan leer. Maar dit was natuurlik nie waar nie, was nie waar nie, het was leuns waarmee die Satan probeer het om Paulus se bediening te kelder. Hy het nooit die bekeerde Jode geleer om af te sien van hulle gebruike nie. Hy het hulle wel geleer dat wetsonderhouding nie kan bydra tot jou redding nie, en dat die besnydenis byvoorbeeld nie meer nodig is nie. Natuurlik het hy dit geleer, die hele Galasiërs brief sê dit. Redding kom deur Jesus, nie deur wat jy doen om die wet te onderhou nie, maar die onbekeerde Jode het dit nie verstaan nie. Nee, hoe kon hulle dit verstaan? Hulle was nie gered nie. Hulle het gedink Paulus is gekant teen die wet van Moses, dis hoekom hulle sy bloed soek, want hulle het nie geestelike onderskeidingsvermoë gehad nie. Nou sê Jakobus vir Paulus, broer, wil jy nie prakties net iets doen om te wys dat jy nie teen die wet gekant is nie. Kyk, ou broer, hier's 'n klompie manne hier by ons wat die Nasareer gelofte afgelê het. Wil jy nie
Wil jy nie met hulle gaan meedoen en ook jou hare afskeer en hulle kostes betaal nie, dan gaan die Jode weet dat hulle verkeerd oor jou gepraat het. Nou, een mens lees oor die Nasareer gelofte, lees jy in Numeri 6. As jy Numeri 6 gaan lees, dan sê jy sien, dat Numeri 6 sê, dat die Jode destijds in die oudtijd, hulle self speciaal aan die Here kon wy, is 'n eie keuse, jouself aan die Here kon wy, vir 'n sekere tydsperiode, as jy nou ernstig bijvoorbeeld oor iets wil bid, of as jy baie dankbaarheid aan God wil bewys vir iets, iets in die lyn, wel, dan gebruik jy nie wyn nie, jy sny jou hare, vir 'n bepaalde tyd, en na die tyd, dan kom jy na die tempel toe met 'n diereoffer, by die tempel in Jerusalem. En wat doen Paulus toe? Met graagte doen hy dit. Jy sien, eerste ding, buigsaamheid. Hy met graagte doen hy dit, want hy weet, dit is nie 'n kompromie met die evangelie nie. Daar is het. Hy kompromiteer nie die evangelie boodskap met dit nie. Hy plaas nie 'n plus by Christusse verlossingswerk nie. Dit gaan bloot oor Joodse ceremonies en rituele. En indien dit dan nou kon help, om die onbekeerde Jode se vooroordele teenoor hom af te breek, en beter verhoudings te smee, bah, dan doen hy dit graag. Kan jy sien die verdraagsaamheid, die soepelheid, die buigsaamheid, wat in die Here se gemeente heers, wanneer het gaan oor sake, wat nie die woord van God kompromiteer nie. Randsake sou jy kon sê, dinge wat op die periferie, op die buitenkant lê. En toch het diezelfde Paulus ook een stuk onverzettelijkheid, onbuigsaamheid, onverdraagsaamheid in hom, wanneer het gaan oor die naam van die Here Jesus Christus, en sy waarheid, en sy en toewijding aan hom. Daar is hy onbuigsaam. Wanneer daar gevaar dreig, en sy medegelowiges om aanraai om nie na Jerusalem toe te gaan nie, dan is het of hy rooi sien. Dink jylle, ek is van looikie getik om te draai, sê, wil jylle my hart kom sag maak met jylle traankies, terwille van die naam van die Here Jesus, is ek bereid om in Jerusalem te sterwe vir sy naam, as het moet. Moet nie my sag maak nie. Jy sien, wanneer het oor die Here gaan, wanneer het oor sy woord gaan, wanneer het oor sy roeping gaan, wanneer het oor die waarheid gaan, en toewijding daaraan gaan, is Paulus onverzettelijk en bereid om selfs te sterf. Geen kompromie nie. Onmiskenbaar vervul met die Heilige Gees. En broer en sister, dis die vierde kenmerk van 'n ware gemeente van Christus. Kortliks die laaste paar sinnetjies net. Verdraagsaamheid. Kom ons kyk na een gemeente van Christus nou. Los eers vir Paulus. Een gemeente van Christus. Daar is verdraagsaamheid onder mekaar, wanneer het oor nie essentiële dinge gaan. Maar daar is ook een onverzettelijkheid, wanneer het oor die naam van die Here Jesus gaan, die waarheid van sy naam, en sy woord en toewijding aan hom. As het daar oor gaan, dan is daar selfs een gewilligheid om skade te lei, dan is selfs een gewilligheid om ongerief te verdier, om opofferings te maak. Die geesvervulde gloed in die hart kan nie geblus word deur teenstand en swaar kry, wanneer het gaan oor die essensiële dinge nie. Selfs nie eers deur die dood nie. Vriende, dit is die rede waarom vervolging en martelinge nog nooit in die geskiedenis die Here se ware kerk kon vernietig. Daar het jy die antwoord. Dis die antwoord. Maar baie kerke, vriende, baie kerke skeer, baie kerke
gaan tot niet, omdat hulle oor die Nasireer geloftes onbuigsaam is. Oor die nie essentiële dinge onbuigsaam is. Dan is het verkeerd. Is verkeerd. Net zo verkeerd als wat het is om verdraagzaam te wees wanneer het oor essentiële dinge gaan. Dat is net zo verkeerd. En beide hierdie goed doen die kerk geweldig skade aan. Daarom moet hierdie balans absoluut gehou word. Die geschiedenis bewijst voor ons dat waar het taai en moeilijk gaan, gemeentes juist groei en van kracht tot kracht gaan. Ik hoor eenmaal van een leraar wat vertel van zijn bezoek aan Zuid-Frankrijk. En daar is een monumentje voor een enkele persoon. Het jy al ooit gehoor van een monument voor één mens? Daar is een monument in Zuid-Frankrijk voor een enkele persoon wat in die 17e eeuw geleef het. Ene Marie Durand. Sy was hier genoot. Sy was een Franse gereformeerde gelovige wat deur die Rooms-Katholieke overhede vervolg is as gevolg van haar geloof in Christus Jezus en haar hardnekkige weiering om die waarheid te compromitteer met die Rooms-Katholieke leer. Sy het gesê, nee. Sy was onbuigsaam oor die essentiële. En toe is Marie die rand voor die Roomse overhede gebring, en sy is gedwing om haar geloofsvertrouwe in die waarheid af te zweer. Maar sy het bot weggeweier. Wie ken haar story? Wie weet hoe oud sy was? 14 jaar oud. En toe is sy, en ek het vanmiddag weer gaan controleer online, toe is sy tesame met 28 ander vrouwen in een toren, die toren van Constance, is sy toegesluit, waar sy, sit julle, of staan julle, of is julle vastgemaak in die sitplek, waar sy 38 jaar een gevangene was. Van 14 af, tel self. En vandag as jy die toren van Constance gaan besoek, want is een toeristenattractie, dan sal jy daar op die muur, binnen in die toren, iewers, in die, een van die kamers, sal jy die woord sien wat uitgekerf is in die muur, wat jy vandag nog daar kan sien. Resist. Weerstaan. Hulle weet nie of sy dit uitgekerf het, of een van die ander dames nie, maar beslis die toestemming of die instemming van die groep. Onbuigsaam. En broer en sister, as jy onbuigsaam is vir die boek, kan jy moeilikheid verwag, maar ook die blydskap van die Heilige Gees sal jy beleef. Gees vervuld, onbuigsaam, wanneer het gaan oor die waarheid van die evangelie boodskap, oor die belydenis van die ware Christus, oor die skrifte, oor die toewyding aan hom. Onbuigsaam. Laat ons dank.
ons Vader in die hemel, het is so wonderlijk om net weer te mag weet en te mag besef hoe werkelijk, hoe reëel die Heilige Gees is, die Heilige Gees se werk is, sy bediening, sy uitwerking is. Dis nie maar net 'n storie nie. Dis 'n werklikheid. Daar's tekens, daar's kentekens. Waar hy is en waar hy werk, is daar kentekens. Daar kom duidelike vrug na vore. En wanneer ons het by onszelf opmerk, individueel of in die kerk, dan veroorzaak dit een blijdskap van om net om te kan weet, die levende Here is regtig ook in my lewe teenwoordig. Hy is ook in die kerk wat getrou wil wees aan Christus teenwoordig. Die Here lewe regtig. Hy is 'n realiteit. Die werk van die Heilige Gees is kragtig, dis onstuitbaar. Soos wat die Heilige Gees daai jong dogter Marie die Rand gevul het. En haar vir 38 jaar in daai toring vasgehou het. So sal hy vandag steeds doen. Want hy kan nie verander nie. Met hierdie lewende hoop, Here, gaan ons nou sing, gaan ons hier vandag, vir die eer van u naam. Amen.